Welkom by Jaco Kwadraat, die program waar ons finansies probeer prakties, prettig en wat anders te maak, Jaco. Nee, ek weet nie prof, ek weet wat jy hard probeer is om dit hartseer te maak. Ek weet nie, jy het altyd sulke trane trekkers, maar ek is seker vandag gaan dit anders te wees. Vandag gaan jy seker 'n opwindende storie vertel wat mense 'n huppel in 'n stap gaan gee, prof. Jaco, gepraat van hartseer. Regtig. Ek gaan begin met 2 hartseer stories. Nie net een nie, maar twee vir die prys van 2 een. vir die prys van 1 en dit gaan al 2 oor ouers, kinders en lenings. So, Jaco, Kan ek dalk moet ons net so 2 sekondes gee dat die kykers net kans kan kry om gou 'n sneesdoekie nader te hark, want ek kan sommer sien. Ek ben twee hartseer stories van jou af. Erg. het jy een naby, Jaco? Nee. Nou ja. Jaco, die een storie gaan oor 'n paartjie wat ek geken het wat afgetree het. Hulle het totale aftreegeld vir hulle dogter geleen om 'n restaurant te begin. Die restaurant het misluk en hulle het alles verloor. En die 2 persone het toe opgeëindig aan die einde van die dag om motorwagte te wees sodat hulle self kon onderhou. Prof, dit is nogal iets om 'n sneesdoekie voor nader te trek. So en ek neem aan dit raak nie beter nie. En dis die goed wat daar gebeur. En die ander een is van 'n man wat toe hy afgetree het, sy enkelbedrag, gelukkig net die enkelbedrag, as daar so iets soos gelukkig bestaan, vir sy seun geleen het. En dit was 'n astronomiese klomp geld gewees. En die hartseer is, Jaco, hy en sy seun praat nie eens vandag met mekaar nie. Nodeloos om te sê die seun het nooit die geld terugbetaal nie. En hy sit vandag in 'n finansiële knorsing want hy het nie daardie noodfonds nie. Hy sukkel om hulle mediese kostes te betaal en dit, Jaco, oor 'n familielening met aftreegeld. Okay, so vir die kykers, ek is seker julle kan nou agterkom waarna toe is ons op pad. Ons praat vandag so 'n bietjie oor lenings aan en van familie of vriende en ons het sterk meninge daaroor. Soos ons altyd En ons was al ernstig aangevat oor ons sterk mening daaroor. Ja, wat, maar ons is gelukkig, ek is in elk geval dikvellig. Soms moet ek jou aan die slaap af aan die slaap maak. Troos voor jy jouself aan die slaap huil, maar in 'n geval. Maar prof, hulle sê mos is om geld vir 'n vriend te leen is soos om 'n grasnyer vir 'n vriend te leen. Ja, Ja, jy gaan dit teruggee, maar met 'n paar duike en waarskynlik as ek dit vir jou leen, ja. Ja, maar ek sny nie gras nie, so. Jaco, Ja, prof. En die voordeel daarvan, prof, is as jy familie geld leen, dan jy kry nie net die geld terug nie, jy kry 'n gratis preek daarmee saam. maar ek kan daarmee heeltemal instem. Ek dink as jy geld by my sou geleen het, dan het ek moes nou die reg verkry om inspraak te lewer in jou finansies, want jy kan dan dieselfde doen nie. Ja, so dit is dalk so prof is dalk 'n goeie iemand om by geld te leen, want dan kry jy Gratis advies. Gewoonlik moet mens betaal daarvoor, so dis die manier hoe jy dit gratis kry. So daar het ons nou vir die mense 'n slim plant gegee. Nee, Jaco. Jaco, maar ek dink om daarmee saam te gaan, dis die probleem met om geld by vriende en familie te leen. Want jy kry ewe skielik hierdie sielkundiges en die inspraak in jou persoonlike lewe en soos ek nou tereg gesê het, dalk met reg as jy dan op daai punt geëindig het. Prof, maar die rede hoekom ons hierdie hele gesprek het is ons het eintlik 'n stemboodskap, 'n vraag van 'n luisteraar wat ons gaan nie vraag antwoord, maar ons gaan so 'n bietjie, ek gaan nie sê van die punt af nie. Soos altyd gaan ons so 'n bietjie die agter die kap van die vraag kom. Ja, so kom ons luister gou na hom en dan gesels ons gou weer daaroor. Hallo Jaco en Jaco, so hierso is my eerste vraag. As 'n mens 'n groot lening het wat jy moet afbetaal en is 'n groot bedrag, maar daar is geen rente betrokke nie, is dit beter om dit eenslag af te betaal as jy die geld het, of is dit beter om dit maandeliks af te betaal en as jy 'n sekere tydperk het wat jy dit kan afbetaal, is dit dan beter om dit
alles op een slag net af te betaal of is dit beter om dit maandeliks af te betaal? Jaco, ek het nou eintlik gewag dat jy dit sou sê, want ek kan dit van jou verwag. Die reguit antwoord is, as jy dit nie hoef terug te betaal nie, soveel beter. Hoekom dit nog enigstens terugbetaal? Ja, prof, ek dink suiwer dat hy finansiële oogpunt en julle weet mos nou al ek is so emosioneel soos 'n klip. Ja, okay. So uit 'n suiwer finansiële oogpunt is dit 'n baie maklike antwoord. As daar geen rede is om die geld dadelik terug te betaal nie en jy het die geld beskikbaar, wat kan jy dan doen? Jy kan daai geld ergens in 'n rekening gaan sit. Jy kan rente daarop verdien. So kom ons gestel en die persoon het gesê 'n groot bedrag. Sê die bedrag is 50,000 en jy hoef dit oor 'n jaar terug te betaal. As jy sê nou maar R5,000 'n maand of sê 60,000, maar R5,000 'n maand moet betaal, dan kan jy eintlik rente verdien op die bedrag wat jy nog nie teruggegee het nie. So vir die persoon, en dit klink amper of die luisteraar sê, maar sy het die geld. So sy het die hele R50,000 klaar om terug te betaal. Ja. So jy kan op 'n jaar, as jy dit sou belê het vir 10% R5,000 gemaak het op jou lening. Ja, dit klink nou baie. So dis die einde van die gesprek. Okay, ons hoop julle die episode Jaco, soos altyd, daar's baie meer as die eenvoudige wiskunde som waaroor ons nou gepraat het. Ja, en ons gaan nou bietjie praat oor ek weet nie of dit die emosionele kant is nie. Die etiese kant. Kom ons noem dit eerder die etiese kant. Maar wat? Nee, ek wil amper nog voor dit begin. Okay. Waar wil jy nou weer? Jy wil nou weer die Man, ek is 'n baie groot aanhanger van Dave Ramsey en ons het self al hierdie versie gebruik. Maar in Spreuke 22 vers 7, ons gaan nou nie godsdiens praat nie, maar staan daar, die ryke heers oor die arme en die lener is die slaaf van die uitlener. En Jaco, wat Dave sê en waarmee ek heeltemal saamstem, is dat die oomblik wat jy geld leen by iemand, verander die verhouding. Jy kan maak wat jy wil. Of dit 'n ouer kind is, vriendin is, die oomblik as jy hierdie geld geleen het, verander die verhouding. Dan word dit 'n, wat hy dit noem, of wat die Bybel dit noem, 'n slaaf gelduitlener. Ja, en dit kom voor die vriendskap of die familie, ongelukkig. En dis emosionele kant totdat daai geld nie afbetaal is nie, is daar hierdie ongeskrewe nuwe verhouding. So prof, ons het nou gesê en ons lees eintlik nou iets in hierdie luisteraar se vraag wat nêrens het sy gesê dis van 'n familielid of 'n vriend nie. Ons aanvaar dit net en ons weet ook nie die konteks nie. Dit kan ons net sê. Maar ons weet wel dat 'n bank gaan nie vir jou geld leen en sê jy hoef dit nie terug te betaal. Of jy moet dit terugbetaal, maar hulle gaan dit nie rentevry vir jou gee nie, want dis wat hier gebeur het. Hier was 'n rentevrye lening. So prof, wat is as ons dan nou by familie of vriende geld wil leen? Wat is jou siening daaroor? Ek het my siening daaroor. En ek dink ons is eintlik maar redelik dieselfde. Jaco, is dit nou uit die lener of uit die uitlener se oogpunt? Nee, ek dink ons maar uit albei se oogpunt uitpraat. Jaco, as ek daar kan ekskuus, voor kom ons gaan gou nou weer een stapie terug. Hoekom sal mens eerder by 'n vriend of 'n familielid geld leen as om na die bank toe te gaan? Wat sal die motivering daarvoor wees, dink jy? Jaco, ek dink daar's vir my twee goed daarin. Nommer 1 is as jy geld by die bank gaan leen, is hulle baie keer volstrooi. Ja, sien. En jy mooi gesê nie. Jy moet jou hele kredietrekord gee en bewys van inkomste. So uit 'n praktiese oogpunt is dit soms makliker om by familie of vriende te leen en partykeer is dit uit 'n oogpunt uit nodig om by familie en vriende te leen wat die bank wil nie. Ja. So dis die motivering hoekom mense dit sal doen. So kom ons praat gou-gou oor die uitlener. Jy het nou die voorbeeld genoem, jou twee hartseer stories reg aan die begin. So kom ons praat gou uit daai twee persone se oogpunt uit, want dis die leners. En albei, ek meen, wie is die persoon wat uit 'n finansiële oogpunt kan skade ly? Dis net die lener. Dit is eenvoudig soos dit. Dis net die persoon wat uitleen. Ja. So daai persoon, ons siening is, as jy geld het om vir iemand te leen, om hulle te help, en dis eintlik tog waar dit gaan, moet dit eerstens geld wees wat jy bereid is om eintlik te verloor. Jaco, absoluut. Ek onthou toe ek nog my klerkskap as 'n rekenmeester gedoen het, die een vernoot so lank terug onthou vir ons gesê,
Hy weier om vir mense geld te leen as dit nie 'n bedrag is wat hy sommer kan afskryf ook nie, sodat die geld nooit in die verhouding kom nie. Ja, en dis twee dele daartoe. Die eerste een is dat dit nie in die verhouding kom nie. Ek dink dit gaan tog 'n effek hê tog, maar die ou wat die geld uitleen, moet nie Moenie sy altyd lewe wonder wanneer kom jy terug, of dit moenie jou in finansiëel onder druk plaas. en Dis die dis tweede deel. hoekom weet ons baie reguit sê jy leen nie jou aftreegeld uit Ja, nie. so as daar nou een ding is wat jy vandag moet hoor, is jou aftreegeld, dis nou een keer in jou lewe wat jy selfsugtig moet wees. Jy het gesorg vir jou aftrede, moenie luister vir jou kind of wie ewer se storieetjies van En dit maak nie saak hoe oulik hulle is en hoe betroubaar hulle is nie. Die lewe gebeur, Jaco. Ja. Daar gebeur goed. 'n Kind kan hulle werk verloor, die besigheid maak nie 'n sukses nie. Jy kan nie daardie risiko vat met jou aftreegeld nie. Ek wil amper sê die verse wat ek sal gaan is om te sê, as jou kind dan regtig so in die nood is, ja, en ek is bang om dit te sê, dan laat jy eerder die kind by jou in die huis bly, as wat jou geld leen om iets vir hulle van die begin af te kry. Jaco, ek dink ek gaan daar dalk nogal met jou saamstem. So en dan logies uit die lener se oogpunt uit, is dit eintlik bietjie meer eenvoudig. Daar's 'n rede hoekom jy gaan na die familielid toe, maar ek dink die belangrikste vir my van hierdie is, dis belangrik dat albei partye presies weet wat is die, kom ons nou by die terme van die ooreenkoms, want dit is 'n ooreenkoms. Absoluut. Ek en Jaco, ons sê dit gereeld dat jy moet goed op skrif sit wanneer die verhouding nog goed is. En ons het nou gepraat oor die lener en die uitlener. Ek het al so 'n lening by my ouers aangegaan toe ons huis gekoop het. Het my pa geld in die bank gehad waarby, kom ons sê 6% rente verdien het. Ek het 10% op my verband betaal en ons het toe ooreengekom maar hy gaan van sy kontant vir my gee, ek betaal dit in my verband in. Nou bespaar ek daardie rente en ek gee vir hom 8%. So die verskil tussen die 6 en die 10 was 4. Ons het dit in 2 gedeel, so hy het 2% gewen, ek het 2% gewen, maar ons het 'n ooreenkoms gehad waarin ons uiteengesit het wat die bedrag is, wat die rentekoers is, wanneer hy sy rentebetalings kan verwag, wanneer die geld aan hom terugbetaal sou word. En prof, die rede daarvoor is, dit gaan nie oor mense mekaar vertrou nie. Dit gaan net eenvoudig om enige onduidelikheid uit die weg uit te ry. Want dalk dink die persoon wat jy die geld aanleen, jy gee vir hom die geld. En jy wat die geld uitleen dink, dis net 'n lening. Ja, of die persoon wat die geld uitgeleen het dink, maar jy sou 10% op jou verband betaal het, so ek moet eintlik die 10% kry. Ja, so sorg dat dit en dit jy hoef nie 'n prokureur te kry om daai kontrak aan te gaan nie. Sê dit net daar. Hiermee leen ek R10,000 aan persoon X. Die terme van die ooreenkoms is die rentekoers is 8%, dis maandeliks terugbetaalbaar, hier is die paaiement of wat ook al die geval mag wees, so daar geen onsekerheid daar is nie. Jaco, baie belangrik. So kom ons gaan terug na ons kyker luisteraar se vraag toe. Ons het gesê uit 'n suiwer wiskundige oogpunt uit, dis definitief die moeite werd om so lank as moontlik te vat om dit terug te betaal. Yes. Maar Jaco, as ons nou luister na wat die Bybel sê, wat Dave Ramsey sê, wat die twee Jacos sê, dan moet 'n mens ook weet dat hier is ook 'n etiese kant daar agter. Want en ons ken nie die agtergrond van die storie nie, maar hoekom het daardie persoon dit vir jou geleen? Was dit dalk omdat jy geld nodig gehad het op daardie stadium? En dan moet ons ook weet dat daardie persoon het wat ons in rekenkundige terme noem 'n geleentheidskoste. Hy verbeur iets, want daardie persoon wat vir jou die geld geleen het, kon dit in hulle bankrekening gesit het en R5,000 rente verdien het. Ja, so om die luisteraar se vraag te beantwoord, is my siening, as jy die geld kan terugbetaal, jy die vermoë om dit te doen, is dit waarskynlik die regte ding om dit terug te betaal. Anderste wen jy en die ander persoon verloor, en dit was die bedoeling, ek dink, van daai lening aanvanklik nie. En dan gee dit jou ook sommer die geleentheid om uit hierdie skuld slaaf en eienaar verhouding uit te kom en ek wil amper sê net normaal voort te gaan. Ja, en dan as dit 'n familielid was waarby die geld geleer het, dan voel 'n kerksete ook nou nie soos 'n bankvergadering nie. Nee, ek kan my sien, ek sal nie by jou geld leen nie. Dit kan net verskriklik intens raak.
ja, maar ons het mos nou nog gesê, as jy geld leen by iemand, dan kan ek mos nou insaal lewer by jou. Verniet Dit is advies, so. ons het mos daar gepraat. So, Jaco, dis dan die antwoord vir ons luisteraar. As jy die geld beskikbaar het uit 'n suiwer etiese verhoudingsgebaseerde oogpunt, betaal dit so gou as moontlik terug. En dan prof, ek dink net om vir my om alles saam te vat, ons laaste woorde van wysheid, as ek dit so kan stel. Ons super slim som, wil jy dit mos noem. Alhoewel hierdie nou glad nie 'n som is nie. As jy geld leen vir 'n familielid of 'n vriend, leen 'n bedrag wat jy bereid is om te verloor, want dis nie die moeite werd om 'n verhouding te verloor weens geld nie. Dis net nie die moeite werd nie. Ja, en om net daarbey aan, en dis die enigste rede hoekom ek en Jaco nog al jare saamwerk. Ons het een besluit ten minste geneem toe ons begin het. En ons het gesê ons gaan nooit beklei oor geld nie. Ja, daar's niks om oor te beklei nie. Dit maak dit makliker. Dan sê julle moet 'n lekker dag verder hê. Totsiens.